Dawid se dak en die gevaarlikste plek op aarde. Die gevaarlikste plek op aarde is nie in die oorlog om voor te loop nie. Dit is om buite Abba Vader se wil te wees. Dawid moes op die slagveld gewees het, maar hy was moeg. Hy het gerus en hy het gekyk. Een kyk, een begeerte, een besluit en dit het geëindig in egbreek en moord. Dawid se val het nie oornag gebeur nie. Dit het begin toe hy nie was waar Abba Vader hom geroep het om te wees nie. En miskien is dit waar jy vandag is, moeg vir die stryd. Nie meer aktief in gebed nie. Nie meer op die pos waar hy jou aangestel het voor nie. En die oomblik toe Dawid in die duisternis begin werk, het ander mense ook gesterf. Jy sien, sonde raak nooit net jou nie. Maar hier is die hoop. Toe Nathan, die profeet van Abba, hom konfronteer, het Dawid nie verdedig nie, hy het gebreek. Hy het bely. Hy het voor Vader se voete neergeval. Dawid het voor Vader neergebuig en gesê: "Reinig my met hisop." Psalm 51. Hy het teruggegaan na die bloed. In hierdie diens ontdek jy hoekom sonde altyd ontbloot word. Hoekom die bloed ons reinig en red in die lig. Jou belydenis, die hisop, wat dit is en hoekom Abba Vader Dawid vergewe en beskerm het. Gepassed over het. Kyk die volle diens op YouTube, want genade is beskikbaar, maar dit moet aangewend word.